Baie welkom by my website. Ek hoop julle hou van wat julle sien. Met twee seuns in die huis, weet ek wat 'n mission dit kan wees om mooi foto's te kry waar ek actually ook in is en ek neem aan baie van julle het dieselfde probleem. Soos julle kan sien, is ek mal oor die natuur en dit is vir my so lekker om te sien hoe die kinders dit geniet as hulle buite is. Dit is ook wanneer mense die heel mooiste oomblikke vasvang. So kontak my gerus, dan kyk ons hoe die beskikbaarheid lyk en dan gaan maak ons 'n bietjie memories.